As daar nou een iets is in hierdie ou land, hierdie ou Namibië land, wat die kosbaarste is, dan is dit reën. En nog meer kosbaar is wanneer 'n rivier afkom in hierdie land. Ek staan nou hier binne in die Kaanrivier. Nou die Kaanrivier het sy ontstaan hier uit die Erongo berge en aan die hooglande wil ek amper sê van die Erongos na Okahandja se kant toe. Maak hy sy vingers en dan kom loop hy en loop hierdie Kaanrivier nou hier af en dan op die ou end dink ek loop hy in die Swakop rivier in. En dis nou al die vyfde keer binne 2 weke wat die Kaanrivier loop. En die wonder van hierdie rivier is, dis hier in die woestyn. Usakos is al deel van die woestyn. Hier vanaf Swakopmund toe is woestyn. En dan is dit hierdie pragtige waterstrome hier in die woestyn wat loop. Weet julle hoe dankbaar is hierdie Namibiërs vir so 'n groot seën van die Here? En dan dink ek aan sy woord wanneer hy sê dat ek sal water giet op die dorsland, strome op die droë grond. In die woestyne sal waterstrome vloei, sal dit nat word, sal dit groei. In die woestyn sal julle die vrug eet van julle hande. En is dit nie wonderlik as die Here dit so kom gee, sommer net 'n sigbare teken van genade wat hy in hierdie ou woestynland van ons wil uitstort. En dis my gebed, en ek dink dit is baie, baie van ons mense se gebed, dat strome van lewende water ook sal vloei hier in ons land, geestelik, dat alle volke, stamme, tale, nasies wat in hierdie land leef, die Here se groot genade sal beleef, strome van lewende water wat lewe bring, 'n magtige goddelike herlewing voordat hy kom op die wolke van die hemel. Ons is dankbaar vir dit wat ons hier sien en beleef, en ons is vol verwagting vir die geestelike reën en strome van geestelike lewende water wat in hierdie kosbare land gaan vloei. Is dit nie mooi nie? Kyk daar, die Here gaan dit vir ons doen. Julle wat getrou bid, hou aan, moenie ophou nie, hou aan totdat God genade vir ons skenk, wanneer hy like a mighty wind, soos 'n magtige wind in hierdie land kom en siele red, ongeag kerke, ongeag kleur, ongeag etnisiteit, dat God sal kom red wie hy wil red in hierdie land. Bid daarvoor, verwag dit, die Here sal dit vir ons doen. 'n Geseënde dag vir jou.